Moenie nou kyk hier maar as 'n kou wat jy met 'n valkoog dophou. Nee, nou kyk sy aan op wat jou competition het klaar opgegee. Is dit nou voor of na date met Zandberg? Wat 'n date? Die een wat hulle vandag het om op te maak vir die een wat jy in die wiele gery het. Ek dog jy het saam met jou vriende gekuier. Ons sou saam met my vriende kuier. Ons het hulle genooi. Ek jammer, jy was glad nie. Ek is in 'n verhouding en ek dink dis beter dat ek nou loop. Danny Yankees. Ek dink ons moet praat. Wel, ek het nuus vir jou. Jy bedoel Skinner? Nee, dis 'n geheim. Ek gaan nou die dekryding van sy goudbroer oorneem. Ten minste weet ek nou waar ek staan. Wie is die kaal sommer vir jou gestaan en toe gekeer het? Waar kom sy dan? Het jy regtig gedink ek gaan nie daarvan hoor nie?